Ons gaan vanmôre 'n paar gedeeltes saam lees uit die woord van die Here. U sien dit daar op die bord, u kan saam blaai, en dit is almal in Handelinge. Ons gaan die eerste 8 verse van Handelinge 1 lees, en dan die eerste 8 verse van Handelinge 2, dan bly ons so bietjie by Handelinge 2, en ons lees vers 14, die A-gedeelte, en dan vers 36 tot 41, en dan lees ons ook net Handelinge 4, vers 29 tot 31. Ons lees saam uit die wonderlike, kosbare, onfeilbare woord van die Here. Lukas begin die pragtige Handelinge brief, as ons kyk na die opskrif wat die vertalers in die ou vertaling gegee, dan staan daar die Handelinge van die heilige apostels deur Lukas beskrywe. Ek wil my verstout om te sê, 'n beter opskrif sou gewees het die Handelinge van die Heilige Gees deur die apostels, deur Lukas beskrywe. Nou die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het. Dis die evangelie van Lukas. Tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye en die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Dan blaai ons om na hoofstuk 2 en ons lees ook daar die eerste 8 verse. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. Dis belangrike woorde. Dit spreek van 'n verlange, dit spreek van 'n verwagting by hierdie disippels. Hulle was almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees dit aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. Hulle was almal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is almal wat daar spreek dan nie Galileërs nie? Hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Ek gaan tog maar tot by vers 13 lees. Parthers, Meders, Elamite en die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en die streke van Libië by Sirene, en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jodegenote, Kretense en Arabiere. Ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle was almal verbaas
En radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit tog wees? Die ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wyn. Nou ja, ons weet, dit was nie dit nie. Vers 14a, maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek. En dan vers 36 tot 41. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom, dis Jesus, Here in Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, tot met die oog op vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom toe sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop, en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En dan net hoofstuk 4, vers 29 tot 31. Petrus en Johannes is voor die Joodse raad en hulle word gedreig. En nou bid hulle in vers 29 en hulle sê, nou Here, let op hulle dreigemente en gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek, deurdat u hand uitstrek tot genesing en tekens en wonders deur die naam van u heilige kind Jesus plaasvind. En toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Tot daar lees ons in hierdie môre saam uit die onfeilbare woord. Ons gaan in gebed verenig, die manne vir wie dit moontlik is kan staan en dan bid ons saam asseblief. Ons wonderlike hemelse Vader, ons dankie vir hierdie besondere oggend. Ons dankie dat ons by mekaar kan wees in u naam. Ons dankie dat ons nou die woord van God kon open en daaruit kon lees. Dankie vir dit wat die apostels en Lukas in besonder hier neergepen het. Wat alles daar in en om Jerusalem gedurende die Pinkstertyd gebeur het. Dit begin by die belofte wat u maak, dat die Heilige Gees gaan kom, dat hy uitgestort gaan word, en dat hulle krag gaan ontvang en vrymoedige getuies gaan wees. En dan gaan dit oor na die dag van Pinkster, toe almal by mekaar was en hulle eendragtig saam gebid het en gewag het op die Here. En hoe die plek waar hulle was geskit is, en almal van hulle met die Heilige Gees vervul is, en die woord van God met vrymoedigheid gespreek het. En Here, ons leef nou in die jaar 2026. En as ons na die wêreld kyk waarin ons leef, en ons kyk na die kerk in die wêreld, dan sien ons dat ons ver beweeg het van Pinksterdag af. En dat daar op een of ander manier 'n terugkeer van ons kant moet plaasvind. Ons moet tot aksie oorgaan en ons moet by daardie plekkie kom waar ons opnuut die Here sal vertrou om die vuur van Pinkster nuut en brandend in ons midde te kom uitstort. Ons begeerte is na u, Here Jesus. Ons begeerte is dat u die middelpunt sal wees van hierdie gemeente, van die EG Kerk in Suid-Afrika, maar ook van elke ander kerk
waar U in waarheid aanbid en gedien word. Here, baie, baie dankie dat ons vanmôre die voorreg het om hier by mekaar te wees. Baie dankie dat ons U kan ken as die verlosser en die Here van U gemeente, die hoof van alles. Baie dankie dat ons kan uitsien, ook na hierdie Pinkstertyd. Here, sal U in ons elke een 'n diepe verlange en 'n gewilligheid werk om hierdie week op te kom na U huis, na die woord van die Here te kom luister, saam te bid, saam die Here te hou vas, vir iets nuut, vir iets groot, vir iets wonderlik. Ons het U so nodig en daarom bid ons, Heilige Gees, soos wat U in Jesaja dit so pragtig sê, die Here sal die ywer opwek. Kom wek U 'n nuwe ywer in ons elkeen se harte asseblief, Here. Ja, dat ons nie lam sal wees en moeg sal wees en sal sê, ag, ek het nie krag hiervoor nie. Help U ons. Help ons om die nood van ons tyd te besef en ook te besef dat Jesus is die enigste antwoord en die kerk in die vuur van Pinkster kan hierdie wêreld verander deur die evangelie boodskap, die boodskap van Jesus. Dankie dat ons kan bid vir hulle wat siek is. Ons wil in besonder vir Moekie vanmôre na U toe bring. Ons het haar so lief gekry in die tyd wat ons hier is. Haar sprankelende persoonlikheid, haar gasvryheid, haar liefde. Sy het altyd 'n glimlag gehad. En nou lê sy in haar bed en die ewigheid wink vir haar. En ja, Here, die apostel Paulus skryf in die laaste strofes van 2 Timoteus, die tyd van my heengaan is naby. Ek het die stryd gestry, ek het die wedloop voltooi. Ek het die geloof behou. Dankie dat ons dit ook vanmôre weet van Moekie. En as ons vir haar bid, Here, dan is daar in ons harte vir haar 'n opgewondenheid, omdat ons weet sy gaan enige oomblik nou, gaan sy U tegemoet, 'n ewigheid lank. En sy sal nooit weer siek word nie. En sy sal nooit weer pyn hê nie, sy sal volmaak by U wees vir die ewigheid. Maar om haar so te sien, is vir ons en vir haar kinders so moeilik. Want ons aanskou die ou liggaampie wat gedaan is, wat afgeleef is en wat besig is om af te skakel. Help ons, Here, gee vir ons 'n ewigheidsperspektief. En vertroos U vir Elise en vir haar sussie en haar boetie en al die kinders en kleinkinders. Ons bid vir die ander persone wat U nodig het. U ken elkeen se situasie. En nou, Here, kom seën ons rondom U woord. Ons bid dit in die naam van Jesus, met dank in ons harte. Amen. Ons oorkoepelende tema vir hierdie reeks dan, die vuur van Pinkster in die gemeente. En nou wil ek vir u vra of u dink dit is goed genoeg. Wel, eintlik weet ek u dink dit is nie goed genoeg nie, maar ek vra dit maar. Of u dink dit is goed genoeg dat dit bloot maar 'n tema daar in die lug is wat ons hierdie week oordink en waarby ons vir 'n paar dae kom stil staan. Of is dit nie ook ons elkeen se begeerte dat daardie tema moet afkom in ons teenwoordigheid en dat dit deel van ons moet word en dat ons daardie gemeente sal wees in die vuur van Pinkster. En voordat ek nou op my manuskrip gaan begin kyk en dit wat ek voorberei het aflewer,
en u vanmôre bedien met die woord, is daar 3 dinge wat ek graag wil sê. As dit ons begeerte is, dat die EG gemeente van Pretoria Oos 'n gemeente moet wees in die vuur van Pinkster, dan sal daar 3 dinge waar moet wees van elke een van ons wat vanmôre hier sit. En die eerste is, dit moet ons elkeen se brandende hartsbegeerte wees. Nie net so 'n effense begeertetjie nie. Elkeen van ons se hartsbegeerte. Dis baie belangrik. Die tweede baie belangrike saak is, ons sal bereid moet wees om daarvoor te bid. En as ek sê ons moet bereid wees om daarvoor te bid, dan gaan dit beteken dat ons 'n buitengewone poging in gebed sal moet aanwend. Ons sal meer moet bid en meer ernstig moet bid as wat ons moontlik tot hier gedoen het. Dis 2 gedagtes wat ek met u wou deel, maar na aanleiding van die gebede in die konsistorie het daar 'n derde gedagte bygekom. Jare gelede in Brittanje, by een van die Kedgwick Conventions. En nou dit was, ek weet nie wie van u ken the Holiness Movement, die heiligheidsbeweging, die Kedgwick Convention, waar Andrew Murray ook dikwels uitgenooi was en gaan preek het in die 1800s. En daar het 'n prediker by geleentheid vir die gehoor gesê, as julle nou vanmôre hier verdaag en julle gaan na julle motors toe, dan wil ek hê julle moet daar voor jou motor moet jy 'n kringetjie om jouself trek. En jy moet vir die Here sê, Here, begin in hierdie kringetjie. Met ander woorde, ek dink nie nou aan my buurman nie. Ek dink nie nou aan die persoon wat voor of agter my sit nie. Dit gaan nou oor my. Here, begin by my. Trek daai kringetjie. Dis interessant, Arjan het ook by die predikante konferensie daai kringetjie getrek en hy het in daai kringetjie gaan kniel en hy het gesê, hier moet dit begin. Dis die 3 dinge wat ek by die staanspoor met die begin van hierdie reeks vanmôre met u wil deel. Ons sal moet 'n brandende begeerte hê dat die vuur van Pinkster nuut in ons midde moet brand. Ons sal bereid moet wees om daarvoor te bid. Bid en julle sal ontvang. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. So daar sal 'n buitengewone poging van ons kant moet wees om die Here in gebed te soek, en soos my geliefde vriend Etienne Marits altyd gesê het, ons sal moet deurbid. Ons kan nie net bid en dan sê, nou het ons genoeg gebid nie. Ons sal moet deurbid tot die Here dit vir ons doen. En die derde is kringetjie trek. Goed, ek gaan begin met hierdie reeks. Liewe broers en susters, wanneer ons Handelinge aandagtig deurlees, 'n aangrypende brief, 'n opwindende brief, 'n brief wat jou hart sommer vinniger laat klop en heerlik laat klop vir die Here Jesus. Want Handelinge gaan eintlik maar oor hom. Is daar iemand wat kan help medies? Dankie Karen, hier's 'n dokter in ons midde. Goed. Moet ek 'n oombliekie kans gee of is jy okay? Goed. Karen, net hier om in die gangetjie is daar 'n bed, hoor, julle kan net daarheen gaan. Dankie Edward. Baie dankie. Ons gaan voort. As ons Handelinge bestudeer, dan ontdek ons iets baie aangrypend in Handelinge. Wat is dit? En dit is dat die kerk van die Here Jesus nooit bedoel was
om sonder die krag van die Heilige Gees te probeer bestaan en te probeer lewe nie. Dit was nooit die bedoeling van die Here Jesus dat sy kerk, by wyse van spreuke op eie stoom moet probeer vorentoe gaan nie, want ek weet, op eie stoom kan ons niks doen nie. Wat sê die Here Jesus daar in Johannes 15? Sonder my kan julle niks doen nie. Nou, ek het donderdag aand tydens hemelvaartdiens het ek so vinnig daarna verwys en ek gaan in hierdie boodskap by een van die punte gaan ek ook weer terugkom daarna toe. Maar voor Pinkster was die disippels baie onseker, hulle was baie bang, hulle het hulle gaan toesluit daar in 'n kamer. Ons lees dat Jesus in sy verheerlikte staat aan hulle verskyn het in die kamer. Die deur was gesluit, so dit sê vir ons in sy verheerlikte staat was hy tot iets in staat wat 'n mens nie normaalweg kan doen nie. Hulle was onseker, hulle was swak, hulle was verslae. Hulle was 'n ou sukkelende klompie manne daar voor Pinkstertyd. Maar op Pinksterdag, toe God sy gees oor hulle uitstort daar in die bovertrek, en ons het gelees vanmôre, hulle almal is vervul met die Heilige Gees, het alles radikaal verander. Dieselfde ou groepie mense wat in mekaar gekrimp was van vrees en onsekerheid, staan met vrymoedigheid op. En hulle begin die boodskap van Jesus met vrymoedigheid verkondig aan almal in Jerusalem. 'n Ou klein groepie disippels word geesvervulde manne van God. En sommer op dag 1 kom daar 3000 mense kragdadig tot bekering. Hulle lewens word radikaal verander en die eerste gemeente word in Jerusalem geplant. En ons lees dat in die tyd wat kom, die kort tydjie wat kom, ook later in Handelinge 9 met die bekering van Paulus, versprei die evangelie soos 'n veldbrand oor die hele bekende wêreld van destyds. En gemeentes word geplant en siele word gered en mense se lewens word verander. Kosbare boek, 'n brief om te lees, die Handelinge brief. Met ander woorde, die groot boodskap van Handelinge is eintlik maar dat sonder die Heilige Gees is 'n mens bang, onseker, al die dinge wat ek genoem het. Maar as die Heilige Gees 'n mens vervul, dan kan jy die wêreld skud. Ek het in my voorbereiding, ook eintlik is dit gebore uit Woensdag se Bybelstudie wat ons as Bybelstudiegroep hier gehad het, het ek so 'n lysie gemaak van 2 waarhede, sonder die Heilige Gees en dan vervul met die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees sien ons vrees, ons sien 'n teruggetrokkenheid, ons sien verdeeldheid, ons sien swakheid, ons sien 'n passiwiteit. Alles dinge waardeur die kerk van Jesus op aarde vandag gekenmerk word. Al hierdie dinge. Mense is bang om te getuig. Mense is teruggetrokke. Hulle sê nee, dit is nie in my geaardheid om met ander mense oor Jesus te praat nie. Weet jy, as die Heilige Gees jou vervul, verander jou geaardheid net so. Dan is dit nie 'n kwessie van, nou kan ek met ander praat nie. Nou wil ek met ander praat. Ek kan nie stil bly nie. Kyk maar na Handelinge. Kyk wat het gebeur. Dan skielik, as die Heilige Gees jou vervul, is daar vrymoedigheid. Daar's 'n evangelie hart. Jy wil die blye boodskap van Jesus met almal deel. Jy kan nie stil bly nie. Ek het jy al vertel van my vriend James Mitchell, nê? Kan julle onthou wat ek julle van hom vertel het? Hy was 'n vlugkelner op internasionale vlugte. En toe kom hy in Kaïro, op die boonste verdieping in 'n hotel, kom hy die aand tot bekering net voor hy sy eie lewe wou neem. En die Here red hom kragdadig. En van daai oomblik af toe hy in die vliegtuig stap, toe begin hy met almal oor Jesus praat. So die volgende ding, by die ou Jan Smuts lughawe word hy ingeroep in een van die groot koppe se kantoor en die sê vir hom, nee Mitchell, daar klagtes gekom
dat jy die mense daar bo in die lig lastig val met jou godsdiens. As jy gaan aanhou daarmee, sal ons jou moet uithaal uit die vliegtuie uit en jy sal dan op die grond moet werk. Hy sê, o wel meneer, dan is daar seker mense op die grond wat die boodskap moet hoor. Jy sê, hy kon nie stil bly nie. Hy kon nie ophou nie, sy baas kon hom nie stil kry nie. Dis wat gebeur as 'n mens vervul word met die Heilige Gees, van swakheid na krag, van passief na uitgaande, jy wil iets doen vir die Here. Jy kan nie net tevrede wees dat die Here jou siel gered het en jy's op pad hemel toe en die res van almal hier om ons is besig om verlore te gaan nie. Maar die mees besondere kenmerk van waar die Gees nie is nie, teenoor waar die Gees die gemeente vervul, die vuur van Pinkster brand, is dat waar die Gees van God nie werk nie, is die gemeente selfgesentreerd, op hulle self gerig. Dit gaan net oor die bazaar en oor die geld en oor die wat kan ons, wat is daar vir ons in, wat se voordele is daar vir ons in gemeente wees. Maar die oomblik as die Gees van God, die vuur van Pinkster in 'n gemeente begin brand, dan raak daai selfde gemeente Christus gesentreerd. Gaan dit oor hom. Hy's die middelpunt. Hy moet verheerlik word. Hy moet aanbid word. Hy moet groot gemaak word. Hy moet verkondig word. En is dit nie vanmôre wonderlik, liewe broers en susters, om te weet dat Pinkster is nie net iets wat daar 2026 jaar gelede gebeur het en dis afgehandel en dis verby nie. Pinkster is veronderstel om 'n voortgaande gebeurtenis in die kerk van Jesus te wees. Dis veronderstel die vuur van Pinkster moet deurgangs in die kerk van Jesus brand en kinders van die Here aanvuur. Ja, tot in 2026, die tyd waarin u en ek ons nou bevind. Pinkster gaan oor wat gebeur wanneer die Heilige Gees 'n gemeente vervul, beheer en die vuur in lidmate se lewens aan die brand steek. Wat gebeur? En dit is waarna ons dan hierdie week 'n bietjie gaan kyk. Ons gaan nadink, hoe lyk die gemeente as die Pinkstervuur daarin hoog brand? En vanmôre kan u dan nou sien die subtema, ons eerste boodskap se tema, 'n gemeente waar die vuur van Pinkster brand, is 'n evangeliserende gemeente. Is 'n gemeente wat die evangelie uitdra. Gemeente wat evangeliseer. Voor ek by die eerste punt kom, hier's nog so iets inleidend. As 'n gemeente in die vuur van Pinkster is, dan kan ons nie stil bly oor Jesus nie. Ons kan nie stil bly oor wat hy vir ons gedoen het nie. Voor Pinkster het die disippels nie getuig nie. Vir verskeie redes. Ons het al daarna verwys, hulle was bang. Jesus het ook aan hulle die opdrag gegee, moenie met iemand praat nie, moenie uit Jerusalem uit weggaan, voordat die Heilige Gees oor julle gekom het nie. Voor Pinkster het Petrus Jesus verloon, voor ou diensmeisietjie. Hy was bang, hy was vreesbevange. Maar op Pinksterdag kom die Gees van God, en ek wil dit beklemtoon, verander hy gewone mense soos u en ek. Almal op Pinksterdag was gewone mense. Dit was nie 'n klomp superhelde wat daar in die bovertrek bymekaar was nie. Hulle was gewone mense. Gaan lees bietjie in die evangelies hoe bang en vreesbevange en alles hulle was. Maar toe die Heilige Gees oor hulle kom en hulle vervul, sien ons, dit was nie net hulle harte wat verwarm was nie, maar dit was ook hulle monde wat oopgegaan het.
Dis amper asof die Here met 'n sleutel kom en hy sluit hulle monde oop en die evangelie begin uit hulle uitborrel. Hulle kan hulle self nie keer nie. En dit is altyd sonder uitsondering een van die hoofkenmerke van 'n gemeente wat die Pinkstervuur beleef. 'n Gemeente wat in eenvoudige Afrikaans elke lidmaat vervul is met die Heilige Gees. Is 'n gemeente wat getuig, is 'n gemeente wat evangeliseer. Harry, ek het vir jou slegte nuus. Ons sal hierdie saaltjie met een van die dae aanbou. Hy gaan te klein raak. Vir almal wat kom aanmeld vir EE3. En asseblief, ek het nie nou een of ander suggestie in julle midde kom los, om te probeer om julle te hypnotiseer of te manipuleer of watter ander eer daar ook al mag wees nie. Ek spreek my hartsbegeerte vanmôre uit, dat ons 'n vurige Pinkstergemeente sal wees, wat Jesus verheerlik en wat sy boodskap uitdra. Ek wil iets sê, en ek is nie eintlik een van daai ouens wat vreeslik waagmoedig in die kansel is nie, maar hierdie keer gaan ek 'n bietjie wees. Ek wil iets sê en ek wil sê dit is sonder vrees vir teespraak. Ek is nie bang dat iemand my kan aanvat na die tyd nie. 'n Kerk waar evangelisasie in die lidmate se harte nie 'n prioriteit is nie, het die vuur van Pinkster verloor. Dis nie eenvoudig soos dit. Het die vuur van Pinkster opnuut nodig. Want wanneer die Heilige Gees waaragtig werk en die kinders van die Here waaragtig vervul, dan loop dit altyd uit in 'n kragtige getuienisaksie. Dis wat die Bybel leer en dis wat die geskiedenis oor en oor bewys. In die eerste plek sien ons 'n gemeente wat evangeliseer met groot krag. In Handelinge 1 vers 8, ons ken almal die belofte baie goed, waar Jesus vir die disipeltjies sê, die ou bang, vreesagtige disipeltjies, julle moet nou bokamer toe gaan, julle moet nou daar gaan wag, want as julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, en ek wil die my ook beklemtoon. Dis vir my baie opvallend, dat Jesus ook sentraal is in hierdie belofte. Die Here wil nie hê hulle moet maar net sommer getuig van allerlei wonderlike dinge wat met hulle gebeur nie, en allerlei pragtige dinge wat hulle beleef en ervaar nie. Julle sal krag ontvang en julle sal my getuies wees. Hy is sentraal. Jesus is sentraal. Pinkster was bedoel om hierdie ou groepie disippels, van wie ons nou klaar te veel gepraat het, met krag te kom toerus in hulle binnekant. Waarom? Net dat hulle 'n lekker emosionele ervaring kan hê en kan sê, ons is hoendervleis. Ons het gevoel hoe die krag van die Heilige Gees oor ons kom. Nee, is nie net 'n geestelike vertoon nie. Julle sal my getuies wees. Daarom moet julle krag hê. Daarom moet die Heilige Gees oor julle kom. Hy's uitgestort om mense se lewens te vervul met Jesus self, met sy teenwoordigheid. Jesus moes die middelpunt wees. Ons lees in Johannes 15 vers 26 en 27 hierdie baie pragtige woorde. Jesus aan die woord, hy onderrig sy disippels. Hy sê, maar as die trooster gekom het wat ek julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig.
Dis altyd die werk van die Heilige Gees. Hy verhef Christus. Hy maak Jesus groot in ons midde. Hy getuig van hom. Hy leer ons aangaande hom. En dan sê vers 27, en julle getuig ook, omdat julle van die begin af met my is. Hoekom sou ons as gemeente van die Here Jesus getuies wil wees, as hy niks vir ons gedoen het nie? As hy nie die kragtige werk van redding in ons lewens bewerkstellig het nie. My uit my sonde, Psalm 40 uitgehaal, uit die modderige geslyk, uit die kuil van vernietiging, en my op die vaste rots Jesus kom stel. As dit nie in my lewe met my gebeur het nie, hoekom sou ek van Jesus wou getuig? Wat het ek om te vertel? Maar as die Here jou gered het, as die Here jou gegryp het en jou sy eie gemaak het, dan het jy baie om te vertel. Daarom lees ons in Handelinge 2 vers 4, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gespreek het om uit te gee. En vir my is die kruks van daai, nie die tale nie, maar dit die boodskap. Hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal oor die groot dade van God spreek? Wat 'n wonderlike hoofstuk, Handelinge 2, die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Die oomblik toe die Gees uitgestort word, kom daar tonge van vuur. Die Here het dit ook selfs vir hulle sigbaar gemaak, dat hulle dit kon sien, dat hulle dit kon beleef. En daai tonge van vuur is op elkeen van hulle voorhoofde te lande gekom. En daar kom bo menslike krag oor hulle. As dit nie gebeur het nie, as hulle nie daar met die Heilige Gees vervul was nie, het u en ek vanmôre die waarborg, dat Petrus maar net weer eens sou terugstaan, sou wegduins, sy gesiggie sou toemaak en sou weier om 'n woord met hierdie klomp Jode te praat. Maar die oomblik, toe hy vervul is met die Gees, toe staan hy op met die grootste vrymoedigheid. En wat is hierdie eerste preek van Petrus anders as om die Jode wat in Jerusalem was op daardie dag te evangeliseer, met hulle oor Jesus te praat, oor sy kruisiging, oor sy opstanding, oor sy hemelvaart. Dis vir my wonderlik. Hy sê vir hulle, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Kan jy sien, daar's niks meer van Petrus by die ou diensmeisietjie oor nie. Ek ken hom nie, nee, ek is nie een van hulle nie, ek weet niks van hom af. Daai Petrus is weg vir altyd. Hy staan op, hy het vrymoedigheid, hy het krag. Hy waag dit om die vinger na die Jode toe te wys en sê, hierdie Jesus wat julle gekruisig het, en nie jare terug nie, enkele weke terug. Eintlik het die woede in daardie klomp Jode nog steeds geborrel, maar Petrus vervul met die Heilige Gees. Maar dan gaan hy aan, dan sê hy, maar hierdie Jesus het God opgewek. Hy het hom lewendig gemaak, hy het die dood oorwin. Hy is verheerlik. En dan sê hy daar in vers 36, God het hom Here, Kurios is die Griekse woord, en Christos, die Griekse woord, gemaak. Nou, ek weet nie of u dit weet nie, maar die woord Kurios, die woord Here, is dieselfde woord wat in die Ou Testament met Jahwe vertaal is. Hy is ons Jahwe, hy is ons Here, hy is ons verbondsgod, wat mens geword het, en onder ons kom woon het. En Christos is die Griekse woord vir die Messias. Hom het God, Here en Christus gemaak. Kan jy sien hoe verkondig Petrus die evangelie? Pinkster het nie mense laat uitroep, kyk na ons, kyk hoe wonderlik is ons, kyk wat het ons alles in ons nie. Maar kyk na Jesus, kyk wie hy is, kyk wat hy kom doen het.
kragtige getuienis, 'n brandende hart vir die Here Jesus, 'n mond wat van Christus oorloop in die krag van die Heilige Gees. Dit is wat die vuur van Pinkster doen. In die tweede plek, toe die vuur van Pinkster in die gemeente brand, het die gemeente ook geëvangeliseer met groot vrymoedigheid. Handelinge 4 vers 13 het ons saam gelees, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, vissermanne, was hulle verwonderd. Toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, sê maar, hulle is nie geleerde mense nie, hulle is nie fariseërs nie, hulle het nie doktersgrade in teologie nie, hulle het nie eens 'n graad nie, hulle het nie eens geleer nie, maar kyk hierdie vrymoedigheid, hoor hoe praat hulle oor Jesus, staan daar, was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Hulle kon dadelik sien aan Petrus en Johannes. En weet jy wat is vir my kosbaar? Dis dieselfde Petrus wat 'n paar weke terug bang was en verloon het, wat gevlug het. Dis dieselfde disippels wat hulle in die kamertjie gaan toesluit het uit vrees na die opstanding, omdat hulle getwyfel het oor die opstanding van Jesus. Wat maak die verskil? Die vervulling met die Heilige Gees. Pinkstervuur. Die uitstorting van die Gees in hulle harte. Mag ek myself onderbreek? Mag ek vir jou daar in jou bank vanmôre vra, terwyl jy na hierdie boodskap luister, het jy al die prys begin bereken? Of jy vanoggend bereid is om daai kringetjie te trek en vir die Here te sê, Here, dit moet hier begin, by my. Daar's iets wat nog dieper gesny het, as ons kyk na hierdie vrymoedigheid, omdat hulle die opgestane Here Jesus persoonlik ontmoet het, aan hom gevat het, saam met hom vis geëet het, weer vir 'n paar dae na hom geluister het, en nou vervul is met die Heilige Gees, ontvang hulle hierdie ongelooflike, onbeskryflike, wonderlike vrymoedigheid om van hom te praat. Hulle is vir niks en vir niemand bang nie. U kan gerus bietjie vir u die boek gaan soek en hom lees. U kan dit ook op Google, glo ek, gaan kry, hoe die disippels gesterf het. Omtrent almal van hulle het 'n marteldood vir Jesus gesterf. En almal van hulle het dit met blymoedigheid gedoen. Toe Petrus, toe hulle hom wil kruisig, toe sê hy, ek is nie werd om soos my meester te sterf nie, julle moet my onderste bo kruisig. Vrymoedigheid. Is net die Gees van God wat dit vir 'n mens kan doen. Ons lees in Handelinge 4 vers 31, en toe hulle gebid het, verstaan jy hoekom sê ek, die tweede dingetjie wat ons bereid moet wees, ons sal bereid moet wees om te bid. As ons nie gaan bid nie, sal die Bybel sê julle het nie omdat julle nie bid nie. So as ons nie gaan bid nie, kan ons nooit die volheid van die Heilige Gees verwag en ontvang nie. Ek wil nou reeds vir u sê, van vanaand af is dit Pinkster bidure. Daar gaan 'n kort boodskap wees. En dan gaan ons of in groepies deel, of ons gaan geleentheid gee vir mense om hard te bid en ons almal stem in ons harte eendragtig saam, soos die disippels hier. Dis bidure van vanaand tot Woensdag aand. Dis 'n geleentheid waar u en ek die Here kan soek en kan bid vir hierdie Pinkstervuur. En toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek.
Ek dink is baie duidelik uit die woord. Die vervulling met die Heilige Gees lei onmiddellik tot die vrymoedige verkondiging van die woord van die Here. In die derde plek, 'n gemeente wat evangeliseer met groot vrug. In Handelinge 2 vers 41 lees ons, en omtrent 3000 siele is daardie dag gered. Dit moes 'n gesig gewees het. Dit moes iets gewees het om mee te maak, hoe 3000 mense, is 10 keer soveel as wat ons vanmôre hier by mekaar is. 10 keer soveel, kom in een oomblik tot bekering. Aanvaar Christus as hulle Messias en hulle Verlosser, en word uit genade gered. Handelinge 2 vers 47, en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. Dis hoekom ons in die EG Kerk sê, as jy 'n lidmaat hier wil word, moet jy ten minste 'n getuienis van redding hê, want die Here voeg die wat gered is by sy gemeente. Handelinge 6 vers 7, en die woord van God het toegeneem, en die getal het vermeerder na 5000, soms 'n paar dae nadat Pinkster uitgestort is. O, daar was wonderlike vrug in die vroeë kerk. Die kerk was nie maar net bloot organisatories nie. En ek wonder of dit nie vandag 'n groot probleem in die kerk is. Dat daar miskien te veel organisasie en te min vuur is. Is dit nie dalk 'n probleem nie? Dit was 'n Christus gesentreerde, Heilige Gees gedrewe gemeente daar in Jerusalem. En ook ander gemeentes wat geplant is, het dieselfde kenmerke en dieselfde vrug op hulle arbeid gehad. Mense is kragtig oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dis wat die Gees van God gekom het om te kom doen. Hy kom om te oortuig. Weet jy, ons leef vandag in 'n snaakse tyd. Mense word nie maklik oortuig van hulle sonde nie. Mense soek eerder vandag allerlei verskonings. Ja, ek dink nie ek het nodig om gered te word nie. Ek dink nie ek het Jesus sodanig nodig nie. Ek is so, oortuiging, gedryf na die Here Jesus, uitgedryf om hom te soek, om te sê, Here, ek het U nodig, U moet my siel uit genade red, U moet my die ewige lewe gee, anders gaan ek hel toe. En dan is mense deur die Heilige Gees in die liggaam van Christus ingelyf, deel gemaak, daar in 2 Korintiërs 15, deur die Gees gedoop tot die liggaam. Hoe kan ons weer kry dat die Here kragtig werk en dat siele in groot getalle gered word? Ek het in my openingsboodskap by die predikantekonferensie het ek gesê, Pinkstertyd het hulle met nette vis gevang. En daai nette is uitgegooi en die Here het daai nette gevul met visse. My liefling kind Jeanette sit hier vanmôre. En ek onthou in 2008 toe haar pa tot bekering gekom het in Israel. Wonderlike dag gewees. En ons die volgende dag op die Jesusboot is. En die man gooi sy werpnet so in die see van Galilea in. En oom Fred Houp, wat die dominee hier was, sê, hy fluister so na ons toe, hy het nog nooit 'n vis gevang in die 30 jaar wat ek groepe hiernatoe bring nie. En daai oggend, toe hulle daai net inbring, toe is daar een visie in die net. Die eerste keer in 30 jaar, toe sê my swaar, ek is daai visie, wat gevang moes word. Daar het ek gesien hoe God in 'n man se lewe deurbreek, en 'n wonderwerk doen. Wat is die geheim vir môre? Het ons beter bemarkingstegnieke nodig?
Moet ons Facebookblad 'n bietjie opgradeer, sodat meer mense kan sien? Nee, dis nie die geheim nie. Of moet ons lekkerder koffie, Jan Louis, moet ons lekkerder koffie langs aan gee, lekker moerkoffie, nê? As ons nou klaar kry met die Riekoffie en die Jacobs, nee, dis ook nie wat siele red nie. Moet ons beter programme hê, beter seminare reël? Nee, die vuur van die Heilige Gees. Dis al wat 'n verandering maak. Dis al wat 'n verandering maak. Kom ons sluit af. Die vuur van Pinkster was nooit bedoel om mense met hulle self besig te hou nie. Dit was hemelvuur, wat die gemeente aan die brand gesteek het met een passie: Jesus Christus. Daarom het hulle met groot krag getuig. Daarom het hulle met groot vrymoedigheid getuig. Daarom het hulle met groot vrug getuig. Is die Heilige Gees weg? Het hy iewers langs die pad onttrek? Lees ons iewers in die Bybel, dit was net vir Jerusalem in daai tyd bedoel? Nee. Hy is nooit terug hemel toe nie, hy is nog steeds uitgestort. En ons het vanmôre 'n pragtige lied hier gesing, my alles op die altaar, en wagtend op die vuur. Mag ek vra, is dit waar? Is dit waar? Is ons alles op die altaar en wagtend op die vuur? Of is die vuur moontlik op die altaar en wagtend op ons al? Die Here help ons, amen. Ons dank U, Here Jesus, vir U self. Ons dank U vir U woord. Ons dank U vir Pinksterdag, vir die uitstorting van U Gees. Ons dank U, Here, dat U met ons besig is. En ons het as gemeente vanmôre 'n brandende begeerte, glo ek hoop ek bid namens almal. Ons het 'n brandende begeerte na die vuur van Pinkster. Nuut. Herlewingsvuur. En ons het gehoor dat daar by elkeen van ons 'n brandende, dringende begeerte daarna sal moet wees, en dit sal moet wys. Dit sal moet wys in hoe ons U soek daarvoor. Dit help nie 'n mens sê ek het 'n brandende begeerte na iets, maar jy soek dit nie. Daarom, Here, het ons ook gehoor dat ons sal daarvoor moet bid. Ek dink aan Bill McLeod, 1972, daar in Saskatoon, Saskatchewan in Kanada, in die hartjie van die Kanadese winter, minus 25 grade Celsius buitekant, sneeu wat soos ysberge buitekant gestapel is. En hy leer vir sy ou baptiste gemeentetjie, as julle graag 'n geleentheid wil bywoon, kom dan oggenddiens toe. Maar as dit aanddiens is, dan moet jy al 'n baie goeie verskoning wees. Hoekom jy nie kom nie. Aan die ander woorde, Here, hy het hulle ingedring, daardie diens wat afgeskeep word, dit moet jy doen. Daarna moet jy kom. En toe leer hy vir sy gemeentetjie, daar's maar net een rede waarom jy
van die Woensdag aand bidhuur moet wegbly en dit is as gevolg van ernstige siekte of dood. En daardie gemeente van 300 het ingekoop. Hulle het 'n brandende begeerte ontwikkel na die vuur van u Gees. En Woensdae aand het hulle kerk soos die volgesit. En toe in 1971 of 72 nooi hulle 'n jong tweeling, Ralph en Lou Sutera, evangeliste uit Amerika, om daar te kom preek. In die eerste aand, toe stuur u die vuur. En 'n reeks dienste in die middel van die winter in Kanada wat bedoel was om 10 aande aan te hou, het 7 weke aangehou elke aand. Hulle het opgeëindig in die grootste saal in daardie dorp, wat amper 2000 mense kan vat, en hy was elke aand stampvol. Vir 7 weke kon die koerante oor niks anders skryf as oor die herlewing in Saskatchewan. En almal van ons ken die boek van Henry Blackaby, Beleef God. En daardie boek is ook in daardie herlewing gebore. Want Blackaby was 'n jong dominee in die buurgemeente en die herlewing het ook na hulle toe oorgespoel. Ons wil vanmôre daai ou kringetjie kom trek, Here. Ek wil vir u vra om my in die hande te kry. Om my uit te skud soos 'n meelsakkie. En 'n diep werk in my hart te doen. Vir elkeen van ons. Bewaar ons van selftevredenheid. Bring ons in u teenwoordigheid en vul ons met u Gees. In Jesus se naam. Amen.